Vrede, vrede familie, alles wat lieflik is, alles wat loflik is. Vertrou is die hand van die Here wat magtig is om ons te bewaar teen alle tye. Net 'n gedagte, geliefdes van die Here, as 'n om nugter en waaksaam te kan wees van die vyand. Hy loop soos 'n brullende leeu om ons te kan verslind en te verskeer daar wat hy dit kan doen. Onthou, die duiwel is 'n gentleman. Hy kom mooi voor. 'n Man met wit handskoene. Hy present vir jou alles lieflik. As hy aan tafel met jou sit, hy lyk alles vatbaar en dit is globaar. Maar op die einde van die dag dan sit hy vir jou in 'n diep gat in waar jy sal sukkel om uit te kan kom. Luister, terwyl Jesus in 40 dae in vas in gebed gaan en nag in vas en gebed gaan, later aan het Jesus honger geraak. Kyk wat maak hierdie vyand. Hy vat vir Jesus op die tempel. Hy sê, "Sien u alles in hierdie wêreld, die koninkryke, alles," sê die vyand. Dit behoort aan hom, sê die duiwel. Hy sê, As u net kniel en hom aanbid, dan gee al hierdie rykdom aan die Here." Die vyand hou nie rekening nie. Luister wat doen hy. Hy respek die Here. Hy noem hom u. Hy het wit handskoene aan. Hy sal jou eer sodat jy moet doen dit wat hy wil hê wat jy moet doen. Maar luister, omdat Jesus die God homself is en alles behoort al reeds aan hom. God kan 'n ding gedoen het. Jesus kan 'n ding gedoen het. Maar omdat hy die vyand laat beskaam staan. Jy mag nie jou Here jou God versoek nie. God alleen moet jy aanbid en God alleen word aanbid. Amen. Daar's altyd 'n antwoord vir 'n versoeking. Baie keer word ek en u versoek. Dis hoekom dit belangrik is om jou Bybel te kan lees. As die vyand jou versoek, dan het jy 'n antwoord om te sê, so sê die woord van die Here. Van hy loop met sy wit handskoene sodat hy vir ek en u kan vang. So wees nugter, geliefdes, vir die lieflike woorde, vir die soet woordjies wat die mens van die vyand werk deur die mens om vir jou te vang, vir ons as mens. Pas op vir die wit handskoene en die lieflike woorde, sagte woordjies, sodat dit vir ons kan vang. So julle moet nugter wees vir hierdie sake. So bid, waak, lees jou Bybel sodat jy kan groei en waak vir hierdie dinge wat die vyand vir jou voorlê. Van hy maak laat dinge vir jou maklik lyk. Dan bevind u vir u in 'n diep gat wat u gaan sukkel om uit te kom. Later want uit gaan u sangomas raadpleeg omdat u vir u bevind in hierdie diep gat. U is nie getorie, u is niks aangedoen nie, maar die vyand het jou lieflik gevang met wit handskoene, met lieflike woorde. Mag u 'n lieflike dag in die Here hê. Wees nugter en waaksaam, die Here seën. Amen.